Volgens Jeremia 1 vers 5 was daar eers 'n droom in die hart van Abba Vader en toe het hy jou en my gemaak. Nog voordat ons asem gehaal het, het hy reeds 'n doel, ja, 'n roeping en 'n plan gehad vir jou. Ja, ek en jy's geskape na sy beeld, as sy verteenwoordigers op hierdie aarde. En die vraag is dus nie of daar 'n droom is nie, maar watter droom leef ons? Leef ons die droom van Abba Vader of leef ons die vyand se? Die vyand se droom is eenvoudig: 'n lewe gefokus op die eie ek. Rykdom wat ek self bou, sukses wat ek self behaal, besluite wat ek neem sonder om Abba Vader te raadpleeg, te eer en te aanbid. Dit lyk aanvanklik suksesvol, maar dit lei altyd weg van ons ware doel en roeping en tot diepe sielsongelukkigheid. Nou 'n ding wat ons keer om in die volle roeping te stap, wat Abba Vader vir ons het, is verskonings. Dink aan Moses. Abba Vader het hom geroep om die kinders van Israel uit Egipte te gaan lei. Maar Moses het vyf verskonings gemaak. Wie is ek? Wat as hulle my nie glo nie? Wie sal ek sê het my gestuur? Ek is nie 'n man van woorde nie. Stuur tog iemand anders. Klink dit nie ook bekend nie? Dit is dieselfde vyf verskonings wat ons gebruik om nie die droom wat Vader vir ons het te leef nie. Maar Abba Vader antwoord elke verskoning van Moses met genade en met leiding. En Vader sê, ek sal met jou wees, Moses. Hy herinner Moses dat sy verlede ook nie sy roeping bepaal nie en dat hy die regte mense en gereedskap aan sy sy gee. Jy sien, Abba Vader sien jou. Hy sien jou potensiaal, nie jou beperkings nie. En vandag geld dieselfde vir jou. Jou roeping, jou bestemming, jou droom, alles was al in Abba Vader se hart voordat jy gebore is. Hy het jou hand gemaak met sy pottebakker, met sy pottebakkerhande. Sy asem, die Heilige Gees, het hy in jou geblaas en jou toegerus om sy plan te leef. Jy dra sy beeld en die vraag bly, sal jy jou verskonings agterlaat en uit die boot klim? Sal jy sy droom bo jou gemak kies? Vader roep jou vandag, nie later nie, nie eendag nie, maar vandag. Hy roep jou terug na die droom wat hy vir jou lewe het. Sal jy hom nader, sy stem gehoorsaam en die groot unieke plan en droom ontdek wat hy vir jou voorberei het nog, wat hy nog altyd vir jou beplan het? Jy is nie te oud of te jonk nie. Maak klaar vandag met verskonings en soek sy aangesig met alles.